Die STV wil nie solidariteit so ons bou advertensie uitsaai nie. Ons gaan ons echter nie laat sensor nie. Die program waarop ons die advertensie sou uitsaai, het ongeveer 60.000 kijkers. Kom ons maak 'n punt. En ons kry meer as 60.000, verkieslik 120.000 oë op hierdie advertensie. Al wat ons vir jou vra, is bere hierdie nommer, spesifiek in jou WhatsApp, stuur dan vir ons 'n WhatsApp, en ons stuur dan vir jou hierdie verbode advertensie. Al wat jy dan moet doen, is om dit dan nog sommer baie verder te versprei.